Ek wil vanoggend so 'n bietjie praat oor doelwitte, want ek sien baie van ons sukkel om vir onsself doelwitte te stel. So die volgende paar video's hoop ek dit kan julle help. Kom ons begin by nou. Ons gaan nou 'n nuwe maand in. Wat is die bedrag geld wat jy gaan nodig hê om die maand wat nou kom deur te maak gemaklik, sonder om enige bekommernis te hê en dit te maak tot jou volgende paydag? Dis al. Skryf my daai bedrag, skryf dit neer en dan gaan ons kyk, as jy daai bedrag neergeskryf het, wat moet jy doen om net gou vir volgende maand? Ons gaan gou eers net fokus op volgende maand. So dit is hoe jy dit gaan doen. Jy gaan nou byvoorbeeld sit en jy gaan kyk, maar okay, ek draai omtrent so die laaste 4, 5 dae van die maand draai ek vas. Dan begin die goed opraak in die kaste en ek sukkel om te koop dit wat nodig is, krag, wat ook al. Elkeen se situasie gaan anders wees. So dis nie een bedrag vir elkeen van ons nie. Dit gaan letterlik, elkeen gaan sy eie bedrag hê. So dis jou eie bedrag. Jy moet dit gaan sit en uitwerk. So as jy nou sê, okay, vir daai laaste 4 dae as ek 'n ekstra R600 nodig het, dan gaan ek deurtrek. Dan is ek gecover. As jy sê volgens jou uitgawes wat jy het, jy gaan nog 'n R1000 nodig hê, net om daai laaste paar dae of hoe lank ook al jy vasdraai, dan skryf jy daai bedrag neer. Dan vat jy daai bedrag wat jy nou uitgewerk het. So gaan sit mooi, moenie net 'n bedrag kies nie. Dis belangrik. As jy dan nou nog nou vir volgende maand wil kyk, maar jy weet nou, ons is nou ampertjies op die einde van die maand. Jy weet hoeveel dae het jy nou vasgedraai en hoeveel geld sou jy nodig gehad het net om gemaklik deur te gaan. So vat daai bedrag en dan kom ons vat, ek wil nou 'n maklike bedrag vat, R500. Nee, jy vat jou bedrag en jy maal hom met 4. So as ek 500 vat en ek maal hom met 4, dan gaan ek by 2000 uitkom. As ek 600 vat, dan gaan ek by R2400 uitkom. As dit R1000 is wat ek vasdraai, dan maal ek dit met 4, dan gaan ek by R4000 uitkom. So nou het jy daai bedrag wat jy uitgewerk het, wat jy met 4 gemaal het. Dit is jou doelwit vir volgende maand, om soveel verkope te kry. As jy R4000 se verkope het, behoort jy 'n minimum van R1000 wins te hê. Partykeer gaan dit meer wees, partykeer gaan dit minder wees, want in ons bedryf, jy moet goeders koop wat jy nie, as jou persentasie uitwerk, jy moet boekies ekstra koop, jy moet partykeer sakkies ekstra koop. So partykeer gaan jy 'n bietjie meer maak, partykeer, vir veiligheid maal ons dit met 4. Ons gaan nou nie baie tegnies raak nie. Maal dit net met 4 en as jy daai target bereik het, dan weet jy jy het daai geld gemaak om daai laaste paar dae deur te trek. So kom ons kyk gou vir elkeen om so doelwit. Want ek gaan nou weer, as ons nou by die eerste kom van waar is ons dan, by Junie maand? Soos ons by die eerste kom, maak seker dat jy daai bedrag het, jy gaan jou doelwit stel en dan gaan jy sien dit gaan makliker wees om te weet waartoe jy moet werk. Jy gaan nie mense smeek nie, jy gaan nie mense dwing om jou te koop nie, maar jy gaan bietjie harder adverteer, bietjie meer adverteer om seker te maak dat jy by daai doelwit kom. Haal jy dit nie, kom ons sê jy moes 4000 gehaal het en jy kom net by 2500 uit, dan weet jy jy moet die volgende maand net nog 'n bietjie beter doen. Maar dan gaan jy al klaar ten minste, as jy 5 dae vasgedraai het, jy het nog jou target gehaal nie, maar nou het jy darm al nog ekstra 2 dae se geld. So dit gaan jou maand al klaar 'n bietjie makliker maak. So kom ons kyk of ons almal vir die eerste so 'n doelwit kan opstel, net vir die maand, en dan kyk ons wie kan met die targets uitkom. Dan kyk ons middelmaand, wie's naby dit, hoe vorder ons, waar draai ons vas? En dan kyk ons. Alle sterkte, alle voorspoed en sterkte vir die nuwe maand.